en wat ons eet die enigste faktore was van gewigsverlies, dan het ons nie allemaal daarmee gesukkel nie. Ongelukkig is die kos wat jy eet en hoe hard jy oefen nie die enigste faktore wat ons gewigsverlies beïnvloed nie. Ons emosies speel 'n ongelooflike groot rol, indien nie die grootste nie. Sommige mense weet presies hoe om te oefen en ook wat om te eet, maar tog sien hulle nog steeds nie resultate nie. Hulle bevind onself gereeld eet vir emosionele redes en dit beïnvloed hulle gewigsverlies. As dit vir jou bekend klink, moet jy moontlik begin aandag gee aan die volgende emosies, want studies het bewys dat hulle jou vermoë om gewig te verloor kan beïnvloed. Die eerste emosies is stres en angstigheid. Almal reageer verskillend op stres en angstigheid. Sommige mense hou heeltemal op eet wanneer hulle onder geweldige druk is, terwyl ander juist meer eet wanneer hulle angstig is. Ongeag hoe jy reageer, menigste studies het bewys dat stres en angstigheid ons liggaam negatief beïnvloed. Wanneer ons gestres is of angstig is, verhoog dit ons kortisolvlakke in ons liggaam. Ons liggaam is geprogrammeer om te veg of te vlug. Wanneer jy gestres is, is jou liggaam se eerste prioriteit om moontlik uit die gevaar uit te kom wat hy aan blootgestel is. Vir hierdie rede sal jy nie enige gewig verloor wanneer jy gestres is nie. Jou liggaam sien nie dan gewigsverlies as die eerste prioriteit nie. Nommer 2 is hartseer. Soveel mense sukkel om hulle hartseer te verwerk. Soms lei mense se hartseer na emotional eating of eetversteurings, want hulle het aan die gewoonte gekom om te eet wanneer hulle ontsteld is en op hierdie manier ongelukkig hulle emosies te verwerk. Hierdie gewoonte sal ongelukkig afgeleer moet word, want dit is nie 'n gesonde manier om jou emosies te verwerk nie en uiteindelik onderdruk jy slegs jou emosies en verwerk dit nie werklik nie. Die derde emosie is geluk. Meeste mense sal argumenteer dat hulle baie makliker op hulle plan bly wanneer hulle gelukkig is. Maar ek het ook al met menigte mense gewerk wat veral sukkel om op hulle plan te bly wanneer hulle baie gelukkig is of hulle lewe vier saam met iemand wat hulle voorlief is. Meeste feesvieringe gaan gepaard met kos en as gevolg van dit is mens geneig om gewig op te tel wanneer mens by baie gesellige geleenthede is en die lewe geniet saam met die mense wat rondom jou is. Beteken dit dat ons dan glad nie meer tyd moet spandeer saam met ons geliefdes nie of nie meer sosiale geleenthede moet bywoon nie? Definitief nie. Dit beteken net dat wanneer jy hierdie geleenthede bywoon, dat ek aanraai dat jy meer bewus sal wees van die mense wat rondom jou is. Eerder sal gefokus wees op die gesprekke eerder as die bordkos wat voor jou neergesit word. Die vierde emosie is woede. Woede wat onderdruk word, sal altyd jou uiterlike fisiese voorkoms affekteer. As jy vashou aan woede of onvergewensgesindheid, sal jy moontlik sukkel om gewig te verloor, of dit kan ook moontlik lei tot sekere siektes wat jou in jou liggaam manifesteer. As jy jou uiterlike wil verander, is dit van kardinale belang dat jy eerstens sal kyk of jou innerlike emosies in orde is, want jou uiterlike voorkoms is die resultaat van jou innerlike belewenis.